Jy het ons net om as 'n voorsmaakje van Ronell Solomons en Denise Stubbs gekry. So man in Bali was by hulle daar op Pniel om oor die bakkery daar by hulle te gaan uitvind. Pniel het 'n soete geskiedenis van koekbakkers. En die sissies, Denise Stubbs en Ronell Solomons gaan ons meer vertel. Kom, laat ons praat. Wat is die story met die koekbakkers op die dorp? Dit het in die 1900s begin in die 1981s, as ek mag sê. So die bekendste baksters wat ek nou natuurlik kan van praat, is natuurlik my ma, Sylvie Williams, was bekend vir die boomstomp. Ja. Nee, dan het ons vir Unity gehad, en Unity Williams, nog steeds sy leef nog. En Unity was baie goed geweest met haar fancies. En haar pastries. En dan het ons vir Tilla Davids, en die Tilla was great met die koeke. Oeh, hy hasselnetelkoeke. Ja. En dan die Gusta. En die Gusta was fancies ook, nee? Fancies. Ja. En hulle is eintlik deel van die historie. Hulle het dit alles begin, nee? Hulle het gebak om het te oorleef. Want bak was eindelijk een inkomste geweest. En vir wie het die mense gebak? Dis ons 'n klein gemeenskapsdorpie. Ons begrafnis is groter as die troues hierso, so dis vir doopmale, partytjies en so aan. En ons is nou aan liggen mos natuurlik aan Linkie Dog se mondium en so. Ja. So die mense het altyd kom koop en dit moet vars gebak wees. As ek miskien nie kan bysit, ons het altyd die as dit kom by soos ons sê Easter Passies, as dit mos altyd sekere kerke wat confirmations het. En dan is dit altyd groot binne die dorp, waar die mense baie gebak het. Wat was die bakkers se speciality? Hier op die tafel is een van hulle koeksusters. Die specialiteit van meeste van die bakkers was gewees, soos ons genoem het in daai tyd, die fancies. Ons het bijvoorbeeld gehad die Lemington, maar ons het dit altyd genoem die dippie. Nou, ons het twee soorte bakkers gehad. Ons het die bakker gehad wat bijvoorbeeld die gewone fancy gemaak het. En dan het ons die mense gehad wat die, wat is die deeg? Pastry. Die pastry gemaak het. Dan was dit nou die eclair, die Lemington wat ons genoem het. Ons het genoem 'n flerkie, maar ons noem het nou 'n cupcake. En dan was daar vele ander goedjies. Baie het al verander van wat daai tyd was en so. Want mense maak nou 'n yskastertjie en wat ewe maar. Soos ons is nog baie fancy deesdae, ja nie? Ek kan vir jou sê, in 'n boksie, ons het ons nou die ou bierboksies gebruik om ons nou die koek in te pak. Ja. So wat kom in die boksie? Daar was dit 'n lijntjie koeksusters, dan het jou flerkies gehad, jou eclairs, soos hulle sê, chocolate eclairs. Dan het jy jou dippie, Lemington, met jou Lemington. Ja. En dan het jy jou hoorinkie gehad, jou klapperkoekie. Dat is so ses verskeidenheid. Ses verskillende soort, en dan was daar 30 koekies gewoon. In 'n boksie. Ronell, wat is die speciality? Hoe mense van my ken is aan my kusisters. En dan is daar ietsie soos 'n boomstom. 'N boomstom is 'n swat jammerl. Is 'n chocolate jammerl, as ek dit so makkelijk veel kan verduidelik. As 'n swat jammerl is iets met chocolate, as kakao, nie? Maar hy het die jam binnen nie. Nee, hy het toffee binnen met banane binnen. Ek rol om. En dit is wat my ma vir my geleer het om te doen. En dan kom haar roomboop. My ma het altyd vir die mense gebak, by die fabriek. En dan, mam het dit vir een persoon gebak, en toe die ander persoon het geëet, en toe op die ouwe van die dag, raak het toe een instelling, en dit is wat my ma se specialiteit gewees, en dit is wat ook een van myne beginne raak het nou, wat die mense. Misschien moet jy vir hulle sê van hoe die boomstom ons paie opgemaak het by die fabriek. Daar is hoe ons ook daar werk gekry het, ma, toe ons begin het, waar die boomstom vir ons paie hekke opgemaak het. Die fabriek is misrouw, die ou Rouds fabriek, en dis die enigste fabriek wat eindelijk die Pnielse mense ons werk gegeef. Ja. En des jaar het ons maar nog school, net na school, toe was dat ons nog nie werk geweest en het aan die Sally het ons nog bestel. Sê jou mama die boomstomp aflei. Sy was in die dik ding by die fabriek. Sy was die auntie wat ons nog gesorg het allemaal werk kry. Ja. So as jy sorg as jou boomstomp by onder is, dat jy voor in die hek gestaan, het ons altyd 'n jobpie gekry op die beeld. En is die traditie en die resepte oorgedra na die jonger generasies toe? Ek glo stellig ja. O, die tradities is regtig waar oorgedra van my ma soos na my toe. En elke dingetjie, as nou nog as ek bak, ek is hier 100% in, dan gaan ek nog altyd na my ma toe. Op die oomblik is ek werkloos en dit is 'n deel van my inkomste wat ek nou het. Ek moet vir jou sê, dit is baie klein begin. Ek wil net vir julle byvoeg, nee. Hierdie huis, nee. Ons allemaal moet pad vir as Ronell bak. Want sy soek niemand om haar nie. En ek is die escape goat.
Nies kom al van mamie en vir daddy vat vir hulle vandag of vir iets, want vandag is dit aan die brand. Daai kombuis kook. Sy was die bakster, ek was die versierder. En die kuns van mooi maak is natuurlik my spesialiteit. Ek love it, ek love it. So as Ronell vashak, nee, en Ronell sê, Nies, ek het nou, soos laatste toe was het, die ene wil ons nou hierdie TikTok koek gehad het. Ja. Kyk, die goed is die snaakste goed wat nou deesdae uitkom. Is nie meer, ek soek 'n tweelaag koekie, ek soek nou 'n TikTok koek. Dan sal sy nou vir my bel en sê, Nies, kom, spring in. En dis lekker, want as ons dit saamvat, die eindproduk is altyd, yes man, ons is 'n team. Dit is absoluut vir ons belangrik dat daai traditie van ons ook oorgedra word. Soos my seun Elran. My seun, hy ken die hele proses van Nikko Sister. Hy het eers deliveries gedoen en toe was hy tyd gewees wat ek te lekker gevoel het en het ek hom gewys om te knie en so. So die traditie is klaar oorgedra aan hom. Maar ek dink ook wat nice is om aan te sluit is die feit dat die in Pniel het die kundiges moes nou 'n boek uitgereik ook met al die resepte van die dorp. Maar dit is so belangrik dat daai boek saamgevat was, want wat gebeur as ons uitsterf? Dan is daar 'n boek wat vir julle kan terugvat en dan kan jy Pniel bak in jou eie huis.